goeiedag. Matteus 28 vers 19 sê, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Jezus' opdracht is dat ons disciples moet maken, soos wat hy disciples gemaakt het. Een disciple is een volgeling. In die tijd van Jezus het kinders nie na skole toe gegaan soos vandag nie. Die kinders is onderrig in die tempel die rabbies. Elke rabbi het sy groepie studenten gehad waaruit hy die beste van die bestes gesoek het wat hy uiteindelijk opgeleid het om ook rabbies te worden. Jezus wat ook een rabbi was het sy disciples by die tolhuise gaan haal en by die visnette. Hulle was nie goed genoeg vir die rabbies van die tempel nie, maar hy het hulle potentiaal gesien. En hy het hulle geroep om hom te volg, om te dink soos hy dink, om te sê wat hy sê en om te doen wat hy doen. God sien jou potentiaal raak. Hy glo in jou. Hy weet dat jy kan dink soos hy dink, jy kan sê wat hy sê en jy kan doen wat hy doen.